Hallo Graad 8, baie welkom by die les. Vandag beginnen ons met een nieuwe onderwerp. Dit is meetkunde. Ons gaan bietjie in die volgende paar weke kyk na meetkunde. En jy kan begin met een blaai in jou handboek na bladsy 170 toe. Ons gaan kyk vandag na die inligting wat behandel word op bladsy 170 tot bladsy 175. Okay, so blaai gou soen toe, en dan as jy daar is, dan sal jy sien op bladsy 171, daar begin hulle som met 'n aktiwiteitjie. Okay, nou, ek wil net uitwys na 'n aktiwiteitjie, dit is nie, dit is 'n aktiwiteit waar jy die drie kolomme by mekaar moet pas, so in die toekoms moet jy nie hierdie tabelletjie gaan leer. Ek gaan gou vir jou wys hoe hierdie tabelletjie eintlik moet lyk, as ek voorstel kan maak, kry jy 'n wiskundeboek uit en trek hierdie tabelletjie oor wat ek nou vir jou gaan wys. Okay, dit is sommer net 'n hersiening van hoe reguit lyne werk, hoe punte en lynstukke. Okay. So kom ons kyk, hierso is 'n die tabelletjie wat jy sommer kan oorteken. In die eerste kolommetjie het ons die benaming van die lyn. Okay, ons het die lynstuk, die straal, die reguit lyn, loodlyne, ewewydige lyne en die punt. Hierdie is mos nou terme wat jy al in die verlede gehoor het. Dit is vir jou nuwe goedie, maar ons gaan gewoon net hersien. Alright, wat die definisie van elkeen is. Ek gaan nie noodwendig het vir jou vra nie. Dit is net so dat jy daai agtergrond weer het, wat jy daai hersiening het. Okay, so ons kyk na die eerste, die lynstuk. In die tweede kolommetjie staan ons sy definisie. Dit is 'n deel van 'n lyn, en dit het twee eindpunte in sy sketsie, lyk so. Okay, so dit is 'n punt in die een kant, 'n punt in die ander kant, en dit word verbind met 'n lyn, en dit noem ons 'n lynstuk. Die volgende enetjie is 'n straal, en 'n straal se definisie, dit is 'n deel van 'n lyn, dit het een eindpunt, en word in die ander rigting verleng. Okay, en hy lyk so. Okay, so dit is sommer net 'n streepie, en dit verleng al hoe meer. Dit is hoekom daai pijltjie aan die einde van daai lyn is. Kyk, die volgende ene, dit is 'n reguit lyn. Die definisie daarvan is dit is die kortste afstand tussen twee punte. Dit word in albei rigtings verleng. En sy sketsie lyk so. Kyk, die volgende ene, loodlyne, dit is lyne wat sny om hoeke van 90 grade te vorm. So hy lyk so. So hulle sny en hulle sny mekaar loodreg. Ons praat van loodreg as 'n hoek mekaar sny en hy maak 'n of as twee lyne mekaar sny en hulle maak 'n hoek van 90 grade. Ons sien altyd 90 grade hoeke in dinge soos vierkante en reghoeke en so voort. OK, hulle het altyd 90 grade hoeke presies waar hulle mekaar sny en hy maak daai blokkie soos jy daar kan sien. Okay, die volgende is ewewydige lyne en die definisie daarvan is dit is lyne wat altyd dieselfde afstand van mekaar af is. Okay, so ons praat ook van parallelle lyne waar twee lyne hulle gaan nooit verder weg van mekaar nie en hulle kom nooit nader aan mekaar nie. So hulle bly dieselfde afstand van mekaar af weg. Okay. En die volgende en die laaste een baie eenvoudig, 'n punt. Dit is die posisie, dit het 'n posisie, maar dit geen grootte nie, en dit het ook geen rigting nie, so dit is net 'n punt. OK. So in die toekoms, as ons praat in 'n aktiwiteit, of 'n toets of so, en ek verwys na 'n punt, of 'n lynstuk, of na 'n straal, dan moet jy net verwys terug na hierdie tabelletjie. OK, pause die video hierso, as hierdie tabelletjie gou wil oorteken in jou boek, dit is sommer goed om hierdie goed net vas te lê, want in die toekoms gaan jy altyd verwys na hierdie enkele terme. Alright. Nou kan ons aangaan na die volgende term. Wat is 'n hoek? Okay, dit is sommer net om hierdie te hersien. Nou, dit is, vir baie van julle is dit eenvoudig, maar ons moet dit nog steeds sê. Wat is 'n hoek? Dit is daai blou driehoekie, sien jy, as twee bene by mekaar kom, dan vorm hulle daai spasietjie en daarvan praat, dit noem ons 'n hoek. Okay, en in hierdie geval is dit drie
punte wat mekaar verbind is, dis punt A, punt B en punt C met die lijnen en hulle vorm die hoek A, B, C. Sien jy, die letter in die middel is gewoonlik waar die hoek is. Ok, net om dit vinnig te hersien, wat is een hoek? Jy kan hom ook gaan teken, pause die video, as jy wil. Right, kom ons gaan aan. Ok, hier het ek gesien in jou wiskunde handboek op bladsy 172 onderaan en dit was vir my redelik oulik geweest. Hierso kan jy nou kyk na die na die hoeke, hoe die hoeke gevorm word en jy kan jou lichaam gebruik om die hoeke te benoem. Dit is nou 'n maklike idee of 'n maklike ding om te doen as jy moet leer wat is hoek groot is en so aan vir die toetse. So, en dan kan jy nou net sê, right, 'n skerp hoek is as ek my hande so oor my kop uitstreek en is net so voorby my ore of wat ook al. Dit is sommer net as jy jou lichaam wil gebruik. Dit was my redelik oulik geweest. Ok, en ek gaan dit nou met julle elkeen van hierdie types hoeke bespreek en dan gaan julle sien hoe hierdie lichaampies daarby aanheg. Kyk, kom ons begin deur die hoeke te klassifiseer. Die eerste een is 'n skerp hoek. Hy lyk so, die heel links. Dit is jou skerp hoekie daai en hy is altyd tussen 0 grade en 90 grade. En hy is nie gelyk aan 0 grade of 90 grade nie. Ok, so dit is alles groter as 0 en kleiner as 90 is 'n skerp hoek. En daar is ons skerp hoek mannetjie. Hy maak vir ons 'n kleiner hoek as 90 grade, maar groter as 0. Nee. Die volgende type hoek wat jy kry is 'n regte hoek. Dit is, soos ons nou voorheen gesê het, waar twee lyne mekaar sny, presies loodreg praat ons van, en daai hoekie wat hy vorm is 90 grade, presies, en dan weet ons, dit is 'n regte hoek. Kyk, as hierdie ou nou die robot doen, of wat ook al, en daai hoekies wat sy arms maak, sy presies sy arms so langsom uitstrek en sy hande opwaarts wys, is 90 grade, so hy maak nou 'n regte hoekie. Raai, die volgende hoek is die stomp hoek. Dit is alle hoeke tussen 90 grade en 180 grade, so hy is groter as 90, kleiner as 180, dan is hy stomp. Ok, en hierdie mannetjie wys ook nou vir ons hoe stomp hoek lyk. Ok, so hy is groter as 90, kleiner as 180. Die volgende hoek is 'n gestrekte hoek. En dit is wanneer dit basis net 'n reguit lyn is. Ok, en hy maak dan 'n hoek in aanhalingstekens van 180 grade. Dit is dan 'n gestrekte hoek. Alright, en daar maak ons mannetjie. Hy maak sy arms net reguit langsom, so ver as dit kan, en maak hy 'n gestrekte hoek, 180 grade. Die volgende hoek waarna ons kyk is 'n inspringende hoek. Dit is gewoonlik groter as 180 grade en kleiner as 360 grade. Dan is hy inspringend. Ok, so hy is net bietjie groter as 'n gestrekte lyn. Dan is hy inspringend. Ek het nou nie 'n mannetjie vir hom nie, maar julle kry die idee. Die volgende is 'n omwenteling. As hy reg rondom gaan en hy maak 360 grade, dan is hy 'n omwenteling. So die ouetjie swaai sy arms in die rondte, jy onthou in LO of in enige sportoefening wat jy doen, dan swaai ons jou arms in die rondte en dan maak jy 'n omwenteling. OK, en dit is 360 grade. So tegnies vorm hy nie 'n hoekie, hy is tegnies 'n sirkel, maar as 'n mens nou vir jou vra, as hy om daai punt van die lyn gaan, dan moet jy weet, dit is 'n omwenteling, het jy hom so. Alright. En daar is die paar hoekies waarna ons kyk vandag. Jou huiswerk gaan wees om aktiwiteit 1, bladsy 171 tot 172 te doen. Dit is daai ene wat nou vir jou sê om die drie kolommetjies bymekaar te pas. Alright, en ek het nou vir jou klaar die, as jy die kolommetjie geteken het, dan is dit net so goed, jy het die aktiwiteitjie gedoen. Alright, dit is net om daai hersiening bietjie vas te lê. OK, goed, graad 8, jou volgende les sal ek weer môre oplaai. Ek hoop jy het 'n lekker week verder. Totsiens.